Hoe om ziektes te verstaan. Primi sien dat Tessa bosluise en vloeie het en dat haar hare uitval. Haar ma sê dat Tessa dadelijk na die dierekliniek toegeneem moet word. Primi het gehoor dat dit sal help om motorolie op Tessa se vel en aloe vera in haar water te sit. Die veearts sê vir Primi dat dit verkeerd is en dat dit vir Tessa siek sal maak. Tessa het bosluis en vloeimedisyne nodig. Jy kan hierdie medisyne as tablette, druppels of shampoo by jou plaaslike supermark of dierekliniek koop. As jy nie bosluis en vloeimedisyne gebruik nie, kan die bosluise vir Tessa bosluiskoors gee. Sy sal nie wil eet nie, sal gewig verloor en kan self sterf. Gelukkig, as jy hierdie teken sien en haar na die veeartskliniek toe vat, kan die veearts vir haar antibiotika gee om haar beter te laat voel. Ontwurming van honde help ook om hulle parasietvry en sterk te hou. Maar wat van Tessa se hare wat uitval? Hierdie veltoestand word brandsiekte genoem, veroorsaak deur 'n klein parasiet wat leef en voer op die hond se vel. Die dokter sal vir Tessa medisyne gee om haar te help om die brandsiekte te verwyder en dan sal Tessa se vel genees en haar hare sal begin om terug te groei. Tessa se veeartskaart sal wys wanneer sy haar volgende inokulasie nodig het. Inokulasies sal haar beskerm teen gevaarlike siektes. Siektes kan honde op baie verskillende maniere siek maak. Byvoorbeeld, as 'n hond lae energie het, nie wil eet nie, of opgooi na ete, of as jy bloed sien wanneer hulle ontlas, neem hulle na die dierekliniek toe. Dit kan dalk pavo wees. Die pavo virus kan vir 6 maande lank in 'n tuin oorleef. Maak seker dat jy nie ander honde huis toe bring vir hierdie tydperk nie. As honde diarree het, hoes, opgooi, aanvalle kry, of as geel slijm by hulle neusgatte of oë uitkom, neem hulle na die dierekliniek toe. Dit kan distemper wees. Distemper is baie aansteeklik. So hou die siek hond van ander honde af weg, terwyl jy hulp kry. As honde deur ander diere aangeval, gekrap of gebyt word, en as hulle sukkel om te loop, hulle bek water of hulle is verlam, kan dit hondstolheid wees. Hondstolheid is gevaarlik vir mens en dier. Beveilig die hond en laat 'n verantwoordelike volwassene of jou veeartskliniek weet dat jy hulp nodig het. Sommige siektes word deur paring versprei. As honde nie gesteriliseer is nie, kan hulle 'n soort kanker genoem TVT kry, wat deur seksuele en velkontak versprei kan word. Die kanker groei en kan 'n hond doodmaak as dit nie met chemoterapie by jou plaaslike dierekliniek behandel word. Hou die siek honde weg van ander honde af, terwyl hulle die behandeling voltooi. As jy dink dat jou hond siek is, en jy kan nie dadelijk by die dierekliniek uitkom nie, maak seker dat hy of sy genoeg water, kos en 'n warm skuiling het, totdat jy die nodige hulp kry. As jy jou hond inent en steriliseer, sal hy of sy teen al hierdie siektes beskerm wees. Dankie dat jy Primi gehelp het om haar beste vriend te beskerm.